ik het nu niet meer met contact met Sterk van dit gebracht. Oh ja? Ja. En? Die shrinks gaan van Marijn naar Nijl. Die shrinks gaan van Marijn naar Nijl. Met contact zei die politie op pad om haar te gaan halen. Haar nummer is ophadem. Lekker sappig voorbeeld, nee? Kom staan, mij zo lief. Mevrouw, u zal morgen in uw hof verschijnen. En een rechtsvertegenwoordiger zal dan zeker voor u borgen reel. Ik is niet jammer dat ons u intussen hier moet aan. Maar in moordzaken heeft die politie niet de bevoegdheid om borg te verlenen. Ik verstaan. Mevrouw, ik wil heel met luisteren naar goede raad. Als die zaak voor je hof komt, gaan baie daarvan afhangen in hoe mate u die hof in die vertrouwen gaan nemen. Wat betekent dat u net die waarheid moet vertellen? Die volle waarheid. Verstaan u dit? Ja. Zit. Die nacht toen u meneer Dressler geschiet het, daar was iemand in daar huis. Een vrouw. Weet u daarvan? Nee. Heeft u niemand daar gezien? Nie? Ik denk ik het een vrouw ergel, dus al. Een kernaspect van uw verhoor is die Dressler-verslag. Er was geen verslag. Heeft u dit vernietigd? Die documenten wat u vernietigd heeft, wat was daarop? Niks. Niks? En u vernietigde? Mevrouw, dit was baie belangrijke bewijsstukken daar. En wat u gedoen het is dwarsboming van die gerecht. Maar nou, ik vraag u weer. Wat was daarop? Niks. U weet is niet waar, nie. Als u voortgaat met hierdie houding, mevrouw, dan zie ik zwaarigheid voor u in die hof. Neem maar terug, stel het u. Meneer. Ik denk ons het een deurbraak met die geheimzinnige getuie wat bij Dressler oornag het. Ja. En duim ons van die kosmetiek zakkie. En die grimering wat daarin was, was alles professionele grimering.
So ons vermoed die dame is of een model of een actrice. Dis die soort goed wat hulle gebruik wanneer hulle onder ligte gefotografeer word. Maar daar was een versameling van die Ellen-reeks. Nou, dis grimering wat nog nie aan die openbare mark bekendgestel is nie. Ek het toe met die vervaardigers van gesels. Daar is een monster daarvan gestuur in een advertentieagentskap wat bezig is met die advertentiefilm. En hulle werk weer door een modelagentskap in die naam van Donatello's. Ek is nou op wat Donatello's toe as jy wil saamgaan. Dis interessant. Dis nogal baie interessant. Ja, ons het my reeks gekry, ja. Is hier in ons produksiekantoor gebeur. Ek weet nie of dit nog alles hier is nie. Dis die soort goed wat my gedurig hier rondlê vir ons modelle se gebruik. Waaroor gaan dit? Ons volg sommer 'n leidraad op in 'n kriminele saak. Kan u vir ons 'n lys opstel van al die modelle op die boeke? Almal wat dalk van die kosmetiekware kon geneem het. Wel, ek sal my sekretaris moet vra om so 'n lys te tik. Kan ek dit 'n bietjie later na julle toe fax? Dankie, dit sal geld wees. Donatello, hallo. Ja, dit gaan baie goed, dankie. Sy is baie besig op die oomblik. Janice. Hey Jacqueline, die polisie was by my. Is jy nie moeilikheid? Wat gaan aan? Hulle kom navraag doen oor die Jolan-reeks. Karen, jy is besig met die Jolan-advertensiefilm. Wat gaan aan? Jy het alles by jou. Ek weet nie. Het dit iets met Dressler te doen? Hoekom sou Dressler iets aan my te doen? Nie vir my lieg nie. Ons het jou gevat oor Alwyn Dressler my persoonlik gebel het. Wat het van die grimering geword? By my huis. Luister na my en luister goed. Hierdie speer is ondersoek Dressler se moord en jy het iets daarmee te doen. Nou laat ek vir jou mooi vertel. Ek het Donatello's met sweet en bloed op die been gebring. En ek gaan nie my firma laat benadeel word die enige model se persoonlike optrede nie. Die polisie het my lys gevra van al my modelle. Het jy vir hulle gesê ek het die Jolan-reeks gevat? Nee, nog nie, maar ek gaan. Jy kan nie. Asseblief, moenie. Nou, wat het jy daar aangevang? Ek was net op die verkeerde tyd op die verkeerde plek gewees. Ek was die nag in sy huis toe hy geskiet is. Jy bedoel in sy bed. Jacqueline, ek sweer. Ek het niks gedoen nie. Ek sweer dit. Jy het 'n affair gehad met Dressler. Dit was net die een keer. Ek sweer dit. Nou, hoekom soek hulle jou? Omdat ek 'n getuie is. En ek wil nie getuig nie. Kan jy dan nie sien nie? Omtrent die hele land weet wie ek is. Almal ken my. Dit gaan 'n verskriklike sensasie afgee. Dit sal die einde van my loopbaan beteken. En Donatello's gaan ook daaronder lê. Asseblief. Moenie vir die polisie sê van my nie. Asseblief. Kyk, ons probeer jou help. Maar ek moet sê, ek vind jou alles behalwe onwaardig. Oké. Die nacht toe jy by Dressler aangekom het, wat het precies gebeur? Hy het die deur opgemaak en ek het hom geskiet. Kan jy onthou hoe hy hom geskiet het? Vaag weg. Hoeveel skote? Dis hy 5. Mevrou, ek vra nie vir jou wat hulle sê nie, ek vra vir jou wat jy onthou. Wag, mevrou, wag, wag. Marina. Wat meneer Bouwe probeer vaststel is, hoe bewus jy van alles om jou was? Ek kan nie onthou nie. Jy kan nie onthou nie. Jy wil ek met jou verdedig en dis die soort hulp wat ek van jou kry. Fred. Okay. Fred. Kijk, ek het hierdie saak gevat vir die publisiteit wat het gaan kry. Want dit gaan van my en van jou op die voorblad plaas. Maar het gaan ons niks baat as ons die saak verloor nie. Magtig, man, ons doen dit nie vir die publisiteit nie. Nou, waarvoor doen ons dit dan? Dink jy ons gaan geld maak uit? Ek dacht jy doen dit vir my.
Kom eens kijken naar ons pleit vanmorgen. Die staat gaan kom met een moordklag, misschien manslag. Hulle gaan sê dat sy toerekeningsvatbaar is en hulle gaan opzet probeer bewys. Ons kan die opzet betwyfel nie, maar ons kan dit plooi tot ons voordeel. As die sielkundige verslaans benadeel, nou ja, dan het ons een probleem. Ons het een probleem. Ek kan nie sien hoe ons hierdie saak gaan wen nie. Nou maar hoekom onttrek jy jouself nie? Dan kry ek vir Louis Meyer. Ek sal jou betyds laat weet as dit my voorneme is. Doen dit. De laatbare die klacht tegen die beskuldige Marijne McDonald is als volgt. Dat zij schuldig is aan moord omdat zij op of ongeveer die 16 augustus bij nummer 28 Marula Laan Bruinston in het district Randburg onwettiglik en onrechtmatig bij de opzet om dood te maak een vuurwapen gericht op Alwyn Antoni Dressler en op hom gevier het als gevolg waarna hy te sterwe gekom het. Alternatiefelijk dat die beskuldigde schuldig is aan strafbare manslag deur dat sy op of ongeveer die 16 augustus bij nummer 28 Marula Laan Bruinston in die Randburg district onrechtmatiglik en onwettiglik verantwoordelik was vir die dood van Alwyn Antoni Dressler, deur dat sy hom geskiet het, as gevolg waarvan hy ter sterwe gekom het, op of ongeveer die 16 augustus van jaar. Wat pleit u op die eerste aanklag? Onskuldig edelagbaar. En op die alternatieve aanklag? Onskuldig edelagbaar. Edelagbare, die pleit is ooreenkomstig my instruksie. Wil jy die basis van die verweer aan die hof openbaar? Ja, jy lagbare. Ek het hier een verklaring die beskuldigde wat ek graag aan die hof wil voorlees. Ek die ondergetekende Marijne McDonald, gebore Duplessis, verklaar hiermee soos volg. Ek erken dat ek in die nacht van 16 augustus van jaar een vuurwapen op meneer Alwyn Antoni Dressler gerig het en skote gevier het wat sy dood veroorzaak het. Ek ontken dat ek skuldig is aan die misdrijf van moord en in besonder dat ek toerekeningsvatbaar was tydens die voorval. Of dat ek die opzet gehad het om die persoon te dood. En dat ek besef het dat my optrede onrechtmatig was. Derhalwe ontken ek ten sterkste dat ek skuldig was aan die misdrywe soos in die klagstaat uiteengesit. Dank u meneer Riemstra. Ek verwys die saak na die Hooggeregshof vir verhoor op 'n geskikte datum. Edelagbare, ons versoek dat die beskuldigde op borg vrygelaat word hangende die verhoor in die Hooggeregshof. Die staat het geen beswaar, edelagbare. Ons dink dat 'n bedrag van R2000 billik sal wees. Is die bedrag vir die verdediger aanvaarbaar? Ja, eerlikbaar. Borg word vastgestel op R2000, onderworpe daaraan dat die beskuldigde op geen wyse met staatsgetuienis sal inmeng of probeer kontak maak. Kijk wat het ons vir jou gemaak. Speciaal. Oh, dank je, baie dank. Kom, sit aan. Kom meneer de Plessis. En dis die huis waar Marijne nou bly. Die huis wat sy op die nacht van 16 augustus met een revolver in die hand verlaat het om Dressler te gaan skiet. Baie dank. Plessis, mevrou. Gerber. Bedank asseblief meneer Goosen vir die borg. Ek weet nie wanneer ek het sal kan terugbetaal nie, maar miskien kan julle my pensioengeld vat. Ek sê vir hom sê. Marijne, wat wil jy tee of koffie? Tee, dankie, Antie Dost. Meneer Gelder. Hier is die TV-span hier buiten. Hulle gaan jou vanaf dag en nacht ophou. So, ons vir jou ander blyplek moet reël. Maar dan moet jy by my kom, by Marijne. Nee, dis die volgende logiese plek waar ons sal kyk. Ek sal iets reël, bly intussen weg van die voordeur af, hoor. Meneer Gerber, jy is al nie spelateer. Ja. Hoe gaan ek met Marijne? Geen kommentaar nie. Meneer Gerber! Go, terug. Ik ga ze melden.
Jy daar, loop een fotograaf hier buiten die straat op en af. Ons gaan sommer achter, ek kry goed. Maar is toe. Jy sien nie plan nie as baie kamers. Dat is jy daar kreeg. Kom in. Die kamers staan in elk geval leeg. Je kan het gebruik so langs wie je wil. Hey, Tiger. Hoekom slaap jy nie, jong? Wat maak jylle? O, Marina het vir ons kom kuier vir so 'n paar dae. Ons mooi na haar kyk, hoor. Sê vir haar nacht, ons kan gaan slaap. Ops. Hoekom is jy so goed vir my? Ek is 'n sakker, onthou. Ek wou nog altyd graag 'n kind hê. Lewe gaan aan. Wat gaan van my word, Gerber? Dit hang van jouself af. Ek is bang. En nou hulle gee my die doodstraf. Praat maar jou, vertel hulle. Is dit nie moeite werd om die straf te verduur net om 'n paar herinneringe te beskerm? Wat het in jou lewe gebeur? Dit is nie 'n onderwerp vir 'n nag soos vandag nie. Jy's 'n geslote mens. Ek is jammer ek het nou net daar gesê soos my pa jy is nie. Maar jy is geslote, hoekom? Hoekom is jy? Te veel dinge het gebeur. Is nou tyd om terug te kyk nie, al die moeilike dae vir jou vorentoe. Hoekom vertel jy nie maar vir my wat die dokumente gestaan het nie? Ek voel nou baie beter. Ga slaap jy, man. Ek slaap.
Maak 100 woorde hiervan. Los die emotionele gibberies, net die feite, niks meer nie, hoor. Willem? Nee. Dis 'n filler as ons dit nodig het. 60 woorde, Jackie stories 'n bietjie op, hoor. Goed, nee. Hier is een mooie, soetsappige babestorietjie vir jong mammies as jy dit nodig het. Kan ek jou sien? As jy oor, dan kan jy sien. Die luis soek na Marina en ek weet, jy weet waar sy is. As jy van Klaak praat, Dampie, moenie ons insektelewe beledig nie. Al het ek ook geweet waar Marina is, sou ek hom nie gesê het nie. So wat wil jy nog van my weet? Ek wil vir jou 'n stukkie inligting gee, as jy dit dalk wil aangee na Marina se prokureurs toe. Karna het hom loop en rond vertel, Marina het 'n week voor die moord vir haar gesê sy gaan vir Dressler kry. Was dit Marina se presiese woorde? Vra haar. Sy kom 11:00 in. Sy skimp ook daarop dat sy daaroor sal getuig as sy gedagvaar word. Bedoelende? Bedoelende seker wat sy sê? Ah, dalk het sy bedoel, jy moet dit vir my sê, sodat ek sal skrik. Nou het jy my totaal verloor. Hopelik. Maak dit eers saggies toe, asseblief. Ek moet vir die hof 'n pleitverduideliking skryf. Kom ons sê die hof wat jy in daardie dokumente gelees het. Nee. Besef jy, hulle gaan jou skuldig bevind aan moord. Jy kan die doodstraf kry. Wat sê ek te versagting aan die hof dat sekere dinge met jou gebeur het, dat jy bedreig gevoel het en dat jy geglo het Dress is daar agter. Waar bring dit ons? Dit staaf my net dat jy 'n motief gehad het, dat jy 'n vervronge sin van wraak opgebou het voordat jy die man vermoor het. Vrou, hoe kan ek jou help as jy nie jouself wil help nie? Ek hoop jy besef dat ek het oorweeg om my in hierdie saak te onttrek. Ja, ek het dit gesien. So jy die storie aan Vegkop se kroegloop rond vertel en doen tel jy hoe dit op. So min of meer, ja. Wat daarvan? Meneer, as baie steun vir die fonds, veral onder vroue. Nou as Nuusblad die ding administreer, kan dit baie beteken vir ons sirkulasie. Van wonder af wat jy so skielik tot inkeer gekom oor die belange van die koerant. Nou die dag wil jy nog oorlog verklaar omdat ons Marina op die voorblad gebruik het. Ek het intussen ouer en wyser geword. Meneer, kom ons trek voordeel uit hierdie ding. Voordat Weekly die idee skak. Ons kan môre in die koerant aankondig dat Nuusblad optree as trustee vir die fonds. Wat se kwaad kan dit ons doen? Nuusblad word kampvegter vir die vrou, die verontregte vrou. Ons kan net wen, meneer. Nou loop vind uit wat die regsimplikasies is. Die hof kan so 'n veld tog maklik sien as 'n poging tot regsverheffing of beïnvloeding en dit kan Marina seermaak. Baie seermaak. Goed, meneer. Ek kan nog nie glo wat met my gebeur het nie. Nadat die verhoor naderkom, is vryheid meteens belangrik. Verskriklik belangrik. Ek het dit oorweeg om 'n baba te hê. Om verwagting te raak as ek ingaan. En 9 maande sal my lewe weer die moeite werd wees. 9 maande van lewe in my. Ek het selfs oorweeg om jou te vra. Skok dit jou? Nee. So 'n berekende daad. Vanoggend toe dit lig word, te besef ek dis 'n waansinnige gedagte om 'n kind so in die lewe te bring. Vir eie gewin. Die eie probleme te verlig. Toe ek vir die eerste keer onthou hoe ek as kind 'n slagoffer geword het van groot mense se onvermoëns. Maar ek het dit oorweeg.
Dank. Ja. Het is zo'n zelfzuchtige begeerte die van kinders hee, is het niet? Ja, maar als het eerst daar is, is het wonderlijk. Dat is voor mij de ergste. Dat ik die belevenis ga mislopen. Wat heb ik mijn leven aangevangen? Ons maken allemaal fouten. Nee. Nee. Goedemorgen. Mevrouw Dorothy Delpoort? Ja? U wordt gedagvaard om op die 17e van deze maand in die Hooggeregshof te getuig in een saak tegen mevrouw Marina McDonald. Teken asseblief hier. Wie dagvaard mij? Die staat mevrouw. Teken asseblief. De politie stuur vanmiddag een onderzoekbeamte hier in om allemaal zijn vingerafdrukken te komen nemen. Kijk hoeveel van die meisjes hier kan bij elkaar krijgen. Kom sê vir my. Karenhatting, alsjeblieft. Die politie komt neem vanmiddag vangen aftrekken van allemaal. Zorg dat jij uitstierig is en blijf weg van Donatellus of ik wil jou niet na bij mijn kantoor rijden. Al mijn vrienden. Ik kijk naar alle levens en ik wens ik kan dingen recht doen. Zoals hulle. Zoals jij. Mijn vrouw is dood omdat ik een motor bestuurde terwijl ik dronk was. Je hebt mij dit nooit gezien. Dus hoe kom ik uit P uit weg is? Eendag sal ek het verlies aan moet vertel voor iemand anders het doen. Ek weet nie wat dat aan haar gaan doen nie, of sy my gaan verwerp nie, ek weet nie. Sy is mal oor jou. Ja, en as sy uitvind van die kleivoete. Sy sal het aanvaar. Sal sy, dat weet ek nie. Verduidelik vir haar, vertel haar van die omstandighede. Versagtende omstandighede. Zelfs die hof kon die versachting vind nie. Ek het bly leef en sy is dood. Oké, dit is die hele sad story. Partij aan, sit ek op my eie in die kombuis en drink half bottle whisky en huil op my eie skouer. Dit help. Selfbejammering help soms. Selfverwyt help, als help. Intussen gaan die tyd verby en dit help. Uiteindelik is het net die tyd wat help. Ik kom me al lang al vertel het. Ja, kon. Zeker. Nou verstaan ik je beter. Niemand verstaan niemand nie, Bobby. Ons denkt maar net als we staan elkaar, maar ons is alleen geboren, ons leven in ons eigen wereld, deels hier en daar iets, maar een wezen is ons geschapen om alleen te wees. En als je doodgaan, hy poort moet je alleen neerlopen. Met jij en je vrees. Jy gaan jou best doen vir Marina, Fred. Ja, ek gaan my best probeer vir Marina. Ek is net nie so seker of Marina haar best gaan probeer vir Marina nie. Jan Heemstra is raad op en ek is raad op. Waar kry jy so'n negatiewe hardkoppige dogter nou?
Help me, jy dreig haar of beklei met haar. Jy moet haar vertroue wen. Kyk, sy hou nie van my nie. Punt. Sy dink ek wil die plek van haar pa in jou lewe inneem. Dan maak sy net toe. Regtig nou, ek het dit nie in my lewe nodig nie. Jy lees haar verkeerd. Nee, ek lees haar nie verkeerd nie. Jou Marina is 'n selfvoldane verwaande klein martelaar. Dit is jammer om dit vir jou sê, maar sy dink sy is hierdie groot digter die hofslaan in tronk toe stuur nie. Sy maak 'n fout. Die hof het al groter en belangriker mense as sy opgehang. Dis 'n feit. Jy kan haar nie verdedig as jy so oor haar voel nie. Ek het al walgliker mense as Marina verdedig en los gekry. Sê jy Marina is walglik? Ek is jammer, wou net 'n punt maak. Want as jy so voel, dan kry ek nou 'n ander advokaat. Ek sê mos, dit was net bewyse van spreke. Daar's 'n hele paar duisend rand in die koerantfonds vir Marina. Ons kan 'n ander advokaat bekostig. Hou op om my te dreig, Marie. Anders kan jy regtig vir jou 'n advokaat kry. Ek net dit vir jou sê. Daar's nie veel van hulle wat Marina se saak op hierdie laaste stadium sou neem nie. Nommer 1, dis 'n hopelose saak. Nommer 2, daar is nie tyd nie. Nou is dit 'n hopelose saak. Nou die dag het jy vir my gesê dis 'n filletjie. Hoe moet ek jou nou verstaan? Ek en Janie moet strat ons bes, maar ons kry geen samewerking van haar kant af nie. Die sielkundige is daarom opvol. Hy sê hy is oortuig daarvan Marina was daai aand van die moord in so 'n toestand dat sy nie geweet het wat sy doen nie. Maar ek gee baie klein nie. Geen se kans. Klag van moord op haar tweede man. Sy het erken dat sy meneer Erasmus wou doodskiet nadat hy homself volgens haar seksueel op haar probeer afdwing het. Sy het egter ontken dat sy as gevolg van sy geld met hom in die huwelik getree het. Die opspraakwekkende Dressler saak waarin die digteres Marina Du Plessis tereg staan op 'n klag van moord, begin môreoggend in die Johannesburgse Hooggeregshof. Die swak ekonomie is een van die redes vir baie mense se swaar kry die winter. Meer mense het vanjaar het tekort aan kos, voeding en komberse as vorige jare. Maar vir 'n groep kinders en bejaardes in die Pas nog buiten wacht, ik denk dat ons een gedachte bij jou. Die edele die staat se bewys dat die beskuldigde, Marina McDonald, 'n voorafbeplande, vooropgesette moord gepleeg het. Dat sy die opset en die motief gehad het om die moord te pleeg. En dat sy by haar volle bewussyn was en geweet het wat sy doen, toe sy die nag van 16 Augustus 5 keer die sneller getrek het en meneer Alwyn Dressler doodgeskiet het.
Die edele, ek roep graag my eerste getuie, Dr. Johanna Spoelstra. Sweer, jy sal die waarheid praat, die hele waarheid en niks anders as die waarheid. Ja. Steek regterhand my op. So help my God. So help my God. Kan jy hand van het sak? Dr. Spoelstra, u is 'n kliniese sielkundige verbonde aan die Tara inrigting vir senuweeleiers, korrek? Dis korrek. Die beskuldigde was onder u behandeling vanaf 30 Junie vanjaar tot 21 Julie. Dis korrek. Wat was u diagnose van haar probleem? Mevrou McDonald is die beskuldigde. My pasiënt is by ons toegelaat na wat in leketaal bestempel word as 'n senuweeninstorting. Ons noem dit posttraumatiese skok. Dit was 2 weke na die dood van haar man in 'n motorongeluk. Sy het gelei aan akute depressie, sy was in 'n psigotiese toestand en sy het kontak met die werklikheid verloor. Daarbenewens was haar wilslewe aangetas, haar spraak was uiters stadig en haar denkproses was vertraag. Het sy enige wraakgevoelens gekoester? Teenoor 'n persoon of persone wat vir die ongeluk verantwoordelik is? Sy het gemeen dat dit nie 'n gewone ongeluk was nie. Wat was dit dan, volgens haar? Moord. Het sy in enige stadium gesê wie vir die moord verantwoordelik was? Sy het gesê meneer Alwyn Dressler sit daar agter. Het sy dikwels daaroor gepraat? Nee, edele, as ek reg onthou was dit nie 2 keer en by beide geleenthede was sy kalm. Jy het nog nie my aanvanklike vraag beantwoord nie. Het sy enige wraakgevoelens teenoor Dressler geopenbaar? Nie teenoor my nie, nee. Sou hy sê dat sy wrok gedraai teenoor Dressler? Was daar verskil? Antwoord my vraag. Nee, buite verhouding tot die situasie. Dr. Spoelstra, net ja of nee, het sy 'n wrok gedraai teenoor Dressler? Ja, maar... Dankie, dis ja, sy het 'n wrok gedraai. Ja. Toe sy haarself op 23 Julie in die hospitaal ontslaan, wat was haar gemoedstoestand toe? Daar was 'n groot verbetering, maar ek was nie te min van oordeel dat sy nog nie volkome herstel het van haar depressie nie. Sou hy sê dat sy tot 'n redelike mate genees was? In gevalle van psigoses soos hierdie, is dit onvanpas om ooit te praat van 'n volkome herstel, van die onderliggende faktore wat dit veroorsaak verdwyn nie. Dit is dus meer korrek om te praat van 'n aanpassing by die omstandighede. Sy was in ieder geval vir alle praktiese doeleindes normaal genoeg om na haar werk terug te keer. Ja. Dankie, edele, geen verdere vrae nie. Dr. Spoelstra, u sê dis onvanpas om te praat van algehele genesing by psigoses. Dis korrek. Die trauma wat die beskuldigde se toestand veroorsaak het, kan die trauma, 'n herhaling van die trauma of 'n soortgelyke trauma, 'n soortgelyke respons afvonk? Ja, u Eerle. Met ander woorde, as die beskuldigde skielik sou blootgestel word aan vrees, skok, paniek, of as hy skrik, dan bestaan daar 'n moontlikheid dat haar psigotiese toestand, of anders gestel, haar kontak met die werklikheid weer verbreek kan word. Ja, dis baie waarskynlik. U het gesê dat daar by die beskuldigde geen wraakgevoelens teenoor Dressler was nie. Maar terselfdertyd sê hy aan die hof dat sy tog 'n wrok teen die man gevoel het. Dit ruim nie vir my nie. Wat het die dame bedoel? Sy is nie 'n wraaksugtige mens nie. Die woord wrok verwys na wraak of vergelding, maar ek sou dit eerder omskryf as verwyd. Sy het 'n normale antipatie gehad teenoor Dressler. Sy het hom aanspreeklik gehou vir haar man se dood, maar sonder die bykomende betekenis wat vergelding sou impliseer. Met ander woorde, dokter, u sê vergelding was nooit by haar ter sprake nie. Nee, u Edele. Dankie, dokter. Ek glo dit nie. Wat? Ek is 'n getuie, gedagvaard deur die staat. En as sodanig mag ek nie hoor wat die ander getuies onder eed sê nie. En hier staan ek met 'n verbatim verslag wat klaar deurgestuur het. Ons Spoelstra se vertoning is absurd. Hoe lyk dit? Wie weet?
Wanneer moet jy getuig? Vandag, morgen, oormorgen, net wanneer my roep. Dr. Goldsmith, sal jy asseblief na hierdie dokument kyk? Is dit die verslag wat u oor die pasiënt Marina McDonald opgestel het? Ja, Edele. U Edele, ek dien dit in as bewysstuk D. Dr. Goldsmith, wat was u gevolgtrekking oor die beskuldigde se toestand? Ek is oortuig dat die pasiënt geweet het wat sy gedoen het toe sy die moord gepleeg het. En ek het geen rede om versagtende omstandighede aan te beveel op grond van my waarneming van die pasiënt nie. Dankie, Edele, geen verdere vrae. Dr. Goldsmith, die EEG, die bloedtoetse en die lithiumvlak waarvan u in die verslag praat, dit is fisiologiese toetse nie waar nie. Dis korrek. En hoe lank na die beweerde voorval is hierdie toetse afgeneem? Ongeveer 14 uur. Ongeveer 14 uur. Nou, sulke fisiologiese toetse is 'n weerspieëling van die pasiënt se fisiologiese toestand ten tye van die afneem van die toetse nie waar nie. Ja, maar in die geval waar met ander woorde, hierdie toetse is nie 'n eksakte, en ek herhaal, 'n eksakte weerspieëling van die pasiënt se psigiese toestand 14 uur vroeër nie. Ek probeer. Antwoord net my vraag asseblief, dokter. Ja of nee. Is hierdie toetse noodwendig 'n eksakte weerspieëling van die pasiënt se psigiese toestand 14 uur vroeër? Nee, nie noodwendig nie. Nie noodwendig nie. Nou, die res van u verslag. Op watter wetenskaplike gronde is dit gebaseer? Hoofsaaklik waarneming. Hoofsaaklik. Waarneming gebaseer op jarelange ervaring. En hoeveel pasiënte het u oor die afgelope 10 jaar gehad vir waarneming oor moordgevalle? 2. Toedeensvatbaarheid. 2, sê u, dokter? En wanneer was dit? In 1982 en weer in 1984. Met ander woorde, u professionele opinie omtrent hierdie saak is gebaseer op u ondervinding in 2 sake, 1 8 jaar gelede en 1 6 jaar gelede. Sal u net asseblief my vraag beantwoord, dokter? Ja, maar baie dankie. Geen verdere vrae nie, Edele. Meneer Anderson, ek het hier die name van 5 modelle wat toegang kon gehad het tot die Elan-produkte wat by Donatellus op die rakke rondgelê het. Wil jy daarna kyk? Dit is die enigste wie se vingerafdrukke ons nog nie het nie. As daar enige van die 5 wat onder oorweging was om die advertensies te doen vir die Elan-reeks. Ja. Karen Hutton. Ons het haar gekies as die model om die lae produkte aan die publiek bekend te stel. Krammend en draaiend ontklot jou donker gesig in die wind. Kokend verraaiend krik, klot sy vinger, ook so deur jou